psalms van hoop. En my broer, my sis, jy kan met soveel van die psalms is geskryf sodat ek en jy hoop moet hê. God is die lied in my hart. Kom ons sê, God is die lied in my hart. Aan die einde van alles gaan het oor hom en is hy die rede wat ek kan sing en hoekom ek sing. Toe ek daar lied geskryf het, Halleluja, U alleen is die een in my hart, U alleen is die lied in my hart, het ek net sterk ervaar. Op die stadium was daar baie goedjies wat my wou intimideer, baie dingetjies, negatieve goed wat om my was, wat gebeur het. En hy het God me net uitgedaag om te sê, loof my, laat ek die lied wees in jou hart. En mag die Halleluja in jou hart nooit vervaag nie. Want jou gees het 'n begeerte, my broer, om te halleluja. In jou gees is daar 'n begeerte vir halleluja. En moet hom nooit probeer stil maak nie. Moet hom nooit probeer stil maak nie. Jou gees is altyd gereed onder leiding van die Heilige Gees om God te aanbid. Want hy soek, dit is wat die Vader soek, mense wat hom in gees en in waarheid sal aanbid. Amen. Die waarheid in jou gemoed, die waarheid in jou hart, die waarheid op jou mond. Maar vanuit jou gees onder leiding van die Heilige Gees. Mag God ons daarin inlei. In Jesus naam. In Jesus naam. Ons jaarwoord gaan oor hoop. En ons spreek het oor die nasies. Amen. Ons spreek het oor die nasies. Maar ek wil net jou voorbeeld wat ons nou al miljoene kere gebruik het. Van die geseënde Egypte en woestijn en Kanaan. Wil ek net een parallel trek. Ek wil Egypte noem sukses. My broer en my sis, Egypte was daar eerstens om die volk van God te dien vir voorsiening. Maar toe die volk gekom het in 'n tyd van hongersnood, het God Egypte voorsien. So God sal vir jou Egypte voorsien in 'n tyd van hongersnood. En weet jy, die volk was ontsaglik suksesvol. Hulle het een van die beste streke gekry. Hulle het vermeerder fisies. Suksesvol, ekonomies. Sukses het gestaan oor Israel. Sukses. In 'n plek, Egypte. En as God vir jou Egypte voorsien, in 'n tyd wanneer dit met jou rof gaan, moet jy kan onderskei, is dit Egypte voorsiening, of is dit Kanaan voorsiening? Want in die een is daar 'n sekere optrede, in die ander een is daar 'n ander type optrede. Maar met al twee is daar 'n goddelike voorsiening gewees. Maar jy moet op die een moet jy weet, jou sukses. En jy kan naskryf, jou sukses gaan 'n slavernij word, of het gaan jou slaaf word. Jy kan dit so neerskryf. En dis my vraag vir jou, ook vandag. Gaan jou sukses die slavernij wees waaronder jy gaan hang, of gaan sukses die slaaf wees wat jou vir jou gaan werk? Egypte word soos die slaaf wat voorsien. Hallo? Maar hoe het Egypte daai slaaf geword? Deur dat daar 'n man was wat beskerm was deur wysheid. Hoe gaan Egypte vir jou werk? Hoe gaan Egypte vir die kerk van God, vir die koninkryk van God werk? As die kerk manne en vroue het, wat in wysheid kan opstaan, as jy toelaat dat God se wysheid oor jou spoel, soos die Josef, as jy toelaat dat met boeties en sissies daar nie 'n ofens is, dat daar nie 'n aanstoot is, as jy toelaat dat wanneer jy seer gemaak kan word, teleurgestel kan word, deur selfs jou fisiese broers, meneer Josef, dat jy verby dit kan kyk, dat jy sal toelaat wanneer jy vals beskuldig word, of van jou gepraat word, en jy straf kry, waarin jy glad geen skuld en aandeel het nie, en in die tronk gegooi word soos Josef, vir dit wat hy nie verkeerd gedoen het nie, omdat mense agendas gehad het, tot hom. Jy gaan mense in jou lewe kry wat agendas het, want God soek jou in 'n plek, God soek jou in 'n plek van voorbereiding, sodat Egypte jou slaaf kan word, sodat Egypte jou voorsiening kan word. Maar vir Egypte om vir jou te werk en nie jy
onder die slavernij onder Egypte te staan nie. Is daar een sekere vorming, Jozef? Een sekere vorming. Een sekere volwassen optrede tussen my en jou. Tussen boeties en sissies. Tussen familie. Party gered, party nie, maar nog steeds. Om nie aanstoot te neem. Om nie te oordeel. Om te vergewe. Om nie bitter te raak. Om met genade te saai. Om liefde te gee. En as ek dit kan begin reg kry, dan wanneer het een tyd van hongersnood is, wanneer daar uitdagings in die nasies is, vind jy hierdie kinders van God, daar een, wat net kan opstaan met een statuur en een goddelike wysheid en een impak kan hê in die hele nasie en selfs die ekonomie van die nasie verander. Maar wie was dit? Die ou wat nie die hele tyd in een petty story betrokke was, wat nie die hele tyd moes die issues uitsorteer in sy hart. Jozef, getrou, maak nie saak tot waar nie. Want toe hy getrou was in die tronk, soos wat ons in die verlede gesê het, hy het nie statuur gekry toe in die paleis ingestap het nie. Hy het statuur gekry in die tronk. En hy het met daai selfde hoeveelheid statuur net oorgestap in 'n ander gebouw in. Hallo. Net oorgestap in 'n ander gebouw in. Maar omdat hy die statuur in die tronk gehad het, het die paleis nie die vloek geword nie. Het die sukses nie die vloek geword nie. Toe hy die deurbraak kry, toe jy deurbraak kry van jou tronk na jou paleis, die paleis gaan 'n vloek uit die hel word, al was dit voorsien die Here. Dit sal 'n vloek uit die hel word in jou lewe. As jy nie besluit, wanneer ek uit my tronk ervaring het, wanneer ek voel ek is vastgevang, in daardie plek sal ek God voluit loof, in daardie plek sal ek God aanbid, in daardie plek sal ek hom eer, in daardie plek sal ek getrou wees, in daardie plek sal ek my hart bewaar, sodat môre ek in 'n paleis kan instap, en nie vir myself, maar vir God se volk, 'n impak kan hê. Dat in daardie paleis wat ek instap, daardie gesagsveld waarin jy instap, hallo, sal daardie plek vir God se koninkryk tot voordeel wees. The riches of the world will become a servant for the church. Hallo, want alle dinge is God se knegte. So my broer, my sis, mag ons nie werk, en ons ervaring net vir 'n voorsiening nie. Beweeg vanuit die plek van voorsiening. In God het jy als. As ons praat van hoop, dan gaan ons gaan 'n ander keer daaroor praat, maar 'n woordjie wat ons gaan so 10 woorde vat as goud nuggets, wat noem jy dit in Afrikaans? As goud. En een van die 10 woorde is vergenoegdheid. As daar 'n hoop in jou is, is daar 'n vergenoegdheid in jou, want in God het jy als. Hy is ons ewige hoop, en hy is ons hoop vir heerlikheid. Ons hoop dat ons die skoonheid van die lewe, die heerlikheid van God sal sien in ons lewe, die mooi in ons lewe sal sien, die mooi in ons kinders sal sien, die mooi in daai kind wat vandag aan God toegewy word, sal sien. Hallo, dis Christus. In hom is my hoop. Kom ons sê, in Christus is my hoop. Want hy is ons ewige hoop. Amen. Mag ons dit verstaan, mag ons dit vat. En dit sal 'n vergenoegdheid in jou bring. Maar wanneer ek begin murmureer, wanneer ek praat in die murmurering, dan ewe skielik ergens gaan ek daai hoop verloor. Israel toe hulle in die woestyn begin al hoe meer murmureer en nie onthou wat God gedoen het nie. Totdat hulle om so gepraat het, hulle is geen vergenoegdheid kom nie, dat die hoop weg is. Want aan die einde van die dag is die hoop in hom. Josia Caleb sê, God het beloof. Hy is ons ewige hoop en ons hoop van die belofte is die feit dat God dit beloof het. Die hoop in jou praat. Die hoop in jou, my broer, praat. Sy naam is Jesus Christus. As ek sê ek het geen hoop, beteken dit net, ek hoor nie God nie. Of ek besluit ek om nie sy woord te vat,
wat die woord van hoop is nie. Die hoop leef in jou, Jesus Christus. Hy leef in jou. So sukses, sukses wat jy sal hê in Kanaan. Don't overstay your welcome in that success. Moenie, hoe sê jy mis dit in Afrikaans? Don't overstay your welcome. Niemand ken hom in Afrikaans nie. Alright, maar in elk geval daai ene. Want toe ons gemakkelijk raak in dit, en nie God vra, Here, waar is u in al dit? Dat ek terug sit, en ek hoor nie noodwendig, wat sê God vir my in hierdie situasie? Ongelukkig, te veel keer, is dit net wanneer ons in die krisis is, wat ons uitroep na God vir hoop, wat ons uitroep na God vir antwoorde. Nee, mag dit so wees in Jesus naam, dat ons in Egypte sal verstaan, om uit te roep na God in die midde van sukses, in daardie plek van sukses, ja, word het toe die slavernij, en daar is hulle 400 jaar, 430 jaar onder slavernij gesit. Hallo? En God in sy genade, as ek en jy uitroep, in dit wat slavernij word oor ons levens, iets wat selfs van God af kon wees, wat later een vloek word, omdat ek meer na dit kyk as na God. Na dit kyk as na God. Kyk meer na dit wat God vir jou gee as na God, en dit wat God vir jou gee sal een vloek word in jou leven. Dit is makkeliker om te sien, ja, hierdie ding is van die duivel af, jy weet, en ek vecht dit, en ek kies om nie na die ding te kyk nie, maar om te kyk meer selfs na dit wat God gesê het, meer na sy beloftes as na God self. David sê, hoeveel keer in die tye waar het in soveel krisisse ingaan, as ons nou praat van psalms van hoop, aan die einde van die dag sê hy nie, my hoop is dat al hierdie dinge sal verander nie. Eerstens, maar ek hoop op die Here. In ander vertalings baie, ek wag op die Here. God is my toevlug. Een ander woordjie wat saam met hoop gaan gaan, een van die 10, een is vergenoegdheid, en een is vertrouwe. Vertrouwe. Ek moet in geloof kan uitstap, onthou wat ons gesê, die 3 wat oorblij, ne? 1 Korintiërs 13:13, nou bly hierdie 3, geloof, liefde en hoop. Omdat God my lief het, daarom is daar 'n ewige hoop, en omdat daar 'n ewige hoop is, daarom kan ek in geloof uitstap elke dag, en redding in elke situasie sien. En ek kan oefen, en baie keer werk jy geloof, baie keer werk jy nie, maar die hoop is onwankelbaar. Want die God verander nooit, die God van liefde in my lewe. Daarom gaan lê nie en glo klomp nonsens oor jouself nie. Wanneer jy môre in geloof uitstap en 'n ding doen en dit werk nie uit nie, jou identiteit is in God. God van liefde. Amen. Is ons nog met mekaar? Is ons nog hier? So my broer, my sis, as God my vat in my destiny, in my toekoms, en Kanaan is toekoms, want jou Kanaan is nie in die hemel nie, jou Kanaan is nie die hemel nie, want in die hemel gaan jy nie een klomp Kanaan nie te veg nie. Dit is hier op aarde, jou toekoms. In jou toekoms is dat Kanaan nie te, in jou toekoms, maar die vrees is op die vijand in die toekoms. Die vijand jou, wat jou wil destrooi, dan is die vrees op die vijand. Dat as jy verstaan wat God vir jou het, dan is dit verby met hulle. Onthou die twee spioene, wat gegaan het, na Jericho, ne? Wat hulle gesê, die land is bang. Die land is sonder krag. Die vrees wat hulle kragteloos gemaakt het. Die vijand, die reëse, die ouens is krachteloos gemaakt, want hulle het gehoor wat God gedoen het in Egypte. Nie wat die volk gedoen het nie. Die volk het niks gedoen op die stadium. Niks. Net op grond van wat God vir jou gedoen het aan die kruis, net op grond van wat God klaar vir jou gedoen het, is die vijand bang, dat jy sal saam met God in jou toekoms instap. Want is klaar voorbij met hom, daar is nie een gevecht nie. Die gevecht is klaar verloor. Hierdie vijand. Hallo?
As ek en jy dit net kan vat, as ek en jy dit net kan glo, as ek en jy net ons hoop in God kan sit, my broer, my sis, as die nasies in hierdie tyd van skuddings, wat die een na die ander, die een na die ander, soos die skrif sê, daar sal oorloof wees en gerugte van oorloof. Maar wat sal gebeur? Dit sal nie die einde wees nie. Nog is het einde niet, het die Hollanders gesê. Einde nie, die pes, die goed sal gebeur. Ons het gesien al klaar met van die goed, soos met COVID, et cetera, baie goed gaan gebeur, maar die einde is nog nie. Wat het ons gesê, wat sê die skrif ons, wanneer sal die einde kom? Daar was een versie wat sê, en die evangelie sal aan al die nasies verkondig word, en dan sal die einde kom. Staan nou. Maar met al hierdie verskriklike goed wat Jesus voor die tyd sê in die profetiese rede in Matteus, Lukas, paar plekke, ne? Verduidelik God alles wat gaan gebeur. Wat, dit is horrific, dit is skokkend, wat alles gaan gebeur in die wêreld. Maar dan kort dan sê hy, maar dit is nog nie die einde nie. Die einde word nie bepaald daardeur nie. Die einde word bepaald deur die kerk en wat God in en deur die kerk gaan doen tot die nasies. My broer en my sis, kom ons staan op in Christus, kom ons staan op en maak een verskil daar waar jy is. Lei die man naar die Here toe, praat met hom oor Jesus, wys van die ewige hoop in Christus. Mag die mense om jou weet van die ewige hoop, of mag hulle nie? Dit hang af van wat op jou lippe sal wees. Wat jy kies, geen manipulatie in dit nie, maar ek daag jou uit om naar die plek te kom. Ek gaan nou iets op een ander punt in. Kan ons om net vir vandag vir een goeie object lees? Hoop. Eerst die instant van hoor. Jy kan hom neerskryf. Hoor. Hoor. Tweede een. Onderwerp. Onderwerp. Derde een. Oordink. En laaste een, praat. Jy het geen hoop as jy nie die woord van God eers gehoor het nie. Want in die woord het jy gehoor van die ewige hoop. Hierso is die ewige hoop. Die lewende woord, Jesus Christus, is ons die ewige hoop. Amen. So hier lees ons van hoop. Dis nie net van as die goeikies uitwerk, nou het ek hoop. As die omstandighede uitwerk, dan het ek hoop. As ek die talent het, het ek hoop. As ek gestudeer het en ek weet nou precies wat om te doen, dan het ek hoop. Ver bo al daai is daar een hoop. As ek hoor, as ek reg hoor, as ek reg hoor. Die skrif praat van, party sit hulle hoop op perde, op die strydwaans, party sit hulle hoop op dit, hoop op dat, hoop op dat. Want daar is baie dinge gehoor. Eerstens hoor jy. En op grond van wat jy hoor, op grond van wat jy besluit môre, wat jy sal na luister, praat die hele tyd met mense wat negatief is. Praat die hele tyd met mense wat ander oordeel. Praat die hele tyd met mense wat, ja, wat sê mooi woord, swartgallig is. Praat die hele tyd met mense wat wil twis. Hoe gaan die hoop in jou opstaan? Hoe gaan dit wat die perfekte hoop wat in jou gees is, hoe gaan dit uit jou gees in jou siel en oor jou siel kom? In jou emoties, in jou denke, in jou redenasies, hoe gaan dit daar kom, my broer, my sis, hoor die woord, want dan verstaan jy, wie is die God in jou gees, en wat is die hoop, wat in jou gees klaar is, wanneer jy hom aangeneem het mos, sal jy die hoop in jou respekteer, sal jy kies vanmôre om respect te hê, vir die hoop, wat God jou gegee het, in Christus Jesus. Die vrees was op die vijand, want hulle het gehoor wat God gedoen het. Maar wat hulle vir mekaar gesê het, wat daar so, wat die ouwens gehoor het die hele tyd was, die murmurering, die issues, die kla oor dit, die kla oor dit. En die tweede, en ek kies om te onderwerp aan dit wat ek hoor. Daar is baie goed wat jy kan hoor, maar hoe meer jy net luister vir sekere goed, aan dit begin jy onderwerp.
ek kies om te onderwerp aan wat jy sê, of ek kies om te onderwerp aan die woord. Want in die woord onderwerp ek aan Godse hoop, aan die hoop wat van hom afkom. My siel, waarom is jy onrustig? Sê David, ne? Hoekom gaan dit so? Ek gaan nie, ek hoor al hierdie goed wat in my siel aangaan, maar hier in my gees is iets anders. Ek skiep om daar so, hoor, onderwerp, oordink, praat, praat. Aan die einde van die dag gaan iets praat. Mag dit Godse woord wees wat praat. Oh, hy hoor net een klomp negatieve goed aan die einde van die dag. Hy hoor dit, hy begin onderwerp dit aan. Hy oordink dit en al wat hy kan praat is hierdie negativiteit. En dan sit sneeuwbal, want wat hy praat, dit hoor hy. Al hoe meer, dit onderwerp hy aan, dit oordink hy, en hy praat het. En wanneer hy praat, dan hoor hy dit, en hy, hallo, onderwerp dit aan, hy oordink dit, en dan praat hy dit. Want waar die hart vervol is, loop die mond van oor. Nou my broer, my sê, dink net wat kan gebeur. As ek die woord hoor, en ek sien dit as kostbaar, en ek onderwerp aan die woord, met een kiese wat ek nie betek hier wil nie, maar ek kies, ek ga nie aan die stem van my emoties, omstandighede, sukses, failures, ek ga nie aan dit onderwerp nie. Ek onderwerp aan die woord, en dan beteken het, ek kan sit en het oordink, want hier is nou een plek van vrede, ek kies om stil te bly, die onderwerp is, shut up, wat is die mooie woord vir shut up in Afrikaans? Bly stil, nee, dit is be quiet, maar in elk geval, die onderwerp is, ek word stil, jy hoor en jy bly stil, jy kies om dan stil te bly nadat jy gehoor het, baie ons het die woord gehoor, hulle het Jesus homself gehoor, maar hulle het nie onderwerp, hulle het nie begin stil bly nie, want hulle was so vol ander gedagtes en redenasies, dat hulle aan die einde van die dag gedink het, gepraat het, kom ons maak hom dood, kom ons doen God een guns en maak hom dood. Ek en jy het een keuse. As jy sy woord hoor, skrif sê, as jy sy woord hoor, as jy sy stem hoor, verhard nie jy harte, soos in die daal, soos in die daal, voorbeelde waaruit ons moet leer, amen. As ons met mekaar, dan kies ek om te onderwerp, en dit beteken ek begin stil bly. Ek begin stil bly. Die duivels onderwerp, hulle bly stil. As Jesus met hulle praat en hulle uitdryf, dan is dit voorbij. Onderwerp, daar gaan julle. Daar is nie een kwestie daar oor nie. Mag dit so wees in my en jou leven. As jy die woord hoor, bly eers stil, want jy het respect vir die woord, jy het respect vir die een wat praat. En omdat jy respect het vir die een wat praat, daarom bly jy stil. As ek so daarin onderwerp, dan kan ek die woord oordink. Maar as ek die hele tijd redeneer, oordink ek my redenasies, want die stemme is so hard, my redenasies is so hard in my kop, die uittraai, uitfigure, wat gaan aan met my werk, wat gaan aan met my finansies, wat gaan aan met my leven, wat gaan aan met my soort omstandighede, en ek kan so redeneer en vergeet om stil te word, en te hoor wat sê die woord, en te besluit, ek gaan nie teen dit redeneer nie, ek gaan nie hoor wat sê my vrees, ek gaan nie hoor wat sê my vrees, ek gaan nie hoor wat sê my intimidatie, ek gaan nie hoor wat sê my sukses en my talente en my vermoëns eerstens nie, ek gaan hoor wat sê God, ek onderwerp daaraan en ek kies om dit te oordink. Verder broeders, dink aan die volgende goed. Filippense 4, 7. Bedink die volgende dinge, 'n opdrag van God, dat jy sekere dinge moet dink. Jy moet besluit om sekere dinge te dink. Wanneer laatst het jy gesit en na jou denken gekyk en besluit, ek gaan hierdie goed so oordink en ek gaan nie meer aan hierdie goed dink nie. Of probeer ons maar net feit die vrug van die boom wat vrot is. Hallo, kap die boom uit en plant die regte bome hier so in die gemoed en sê ek kies, ek bedink dit
En hoe meer ek dit bedink, hoe meer sal dit groei, hoe meer sal daar vrug wees, en hoe meer sal daar 100 appelkose wees, 100 gedagtes wat fantasties is, gedagtes wat lieflik is, wat loflik, wat eerbaar is. Al die facette van Filippense 4:7, gaan plant dit soos bome in jou gemoed, gaan plant dit soos bome, en gaan roei uit die ander robbies, wat jy bedink, wat jy so eindelijk in die bedink van dit kos gee, voet, koester, seker maak die olieboom groei, die katbos groei, ek weet nie wat dit te veel goed is, maar ja, maar dat die robbies groei, en dis, het groei nie net nie, ek maak seker dat het groei, hoe? Deur het ek nie my gemoed bewerk nie, as die gemoed vernieuwe moet word, dan is het nie net, ek lees die woord, en dis al nie, ek kies om sekere gedagtes, sê die skrif, in 2 Korintiërs, gevange te neem, tot gehoorsaamheid aan Christus. Ek trek hierdie vuil goed uit. Kom ons sê, ek trek hierdie vuil goed uit. Nou trek hierdie vuil goed uit, hierso, my broer, my sis, neem die gedagte gevange, die negatieve, of die depressieve, of die een wat wil redeneer of twist, vat het gevange, haal het uit, trek het uit, en dan, dit is nie al wat jy kan doen, dit help nie, jy maak die land skoon net van vuilgoed, en dan raak jy net moedeloos, want as jy weer sien, dan kom die vuilgoed weer op. Maar weet jy, die boer, hy gaan net moedeloos wees, as hy net vuilgoed uittrek, dan is die land skoon, en dan is die vuilgoed weer op, dan trek jy weer die vuilgoed uit, dan is die land skoon. Hy gaan moed vang, wanneer hy besluit, met die keuse, ek plant hierdie mielies, ek plant hierdie kore, ek plant hierdie appelkoosboom, en hierdie rij appelbome, en hierdie granate, en ek plant dit, en weet jy, wanneer die vuilgoed weer opkom, dan trek jy dit uit, maar hy trek dit uit, met so, energie en een hoop, want, hy sien die vuilgoed, maar groter as die vuilgoed, is die appelkoosboom al, is die granaatboom al, so hoe deel jy met die robbies? Trek die robbies uit, maar, kies, bedink die volgende dinge. Op ander plek in Kolossense sê Paulus, bedink die dinge wat daarbo is. Dis 'n keuse. Kom ons sê, dis 'n keuse. Dis jou keuse om jou land te los, dat het net vuilgoed is, en nou en dan veg jy die vuilgoed, en probeer die vuilgoed uittrek, en dan los jy weer die land, en dan sal weer vuilgoed, los jy die land, en dan sal weer vuilgoed. Dis net jou land en 'n klomp vuilgoed. Maar as jy kies en deliberately, bewustelik, werk aan jou gedagtes, om sekere goed te dink, nie net die robbies gevange te neem en uit, maar dit wat mooi is te bedink, van jouself, wat sê God van jou? Wanneer laas het jy regtig waardeer, die feit dat jy weet, die lewe wat God jou gegee het, is kosbaar? Wanneer was jy weer opnuut dankbaar, dis die ander woord, van die 10, met hoop, dankbaarheid, en is vir genoegtheid, het ons gesê, wat was die tweede een, wat ek nou al genoem het, dankie hoor, het was een vir genoegtheid, vertrouwe, dankie Tannie, vir genoegtheid, vertrouwe, en een dankbaarheid, want as jy in een situasie kyk, en jy voel moedeloos, my broer, somme sê ek het dan somme nou, van hierna situasie is en jy voel, ek voel hopeloos, begin dankie sê, vir die dingetjie en die dingetjie en die dingetjie, baie jylle het ons al beleef man, nee man, het is ons sielkunde en het is boerenraad, ok, dit is actually volgens die woord, nee, begin dankbaar wees, kies een dankbaarheid, gaan kyk die psalms, hey, David kies hoop, dan het hy nog niks om voor dankbaar te wees nie, dit lyk asof hy net een verskrikkelike tantrum gooi in hierdie psalm, en aan die einde dan sê hy dankie vir die Heere, dat die Heere God is, dat die Heere vertrouw kan word, dat die Heere hom sal uitred, dat die Heere het nog niks te doen van dit nie, maar sy hoop is in die Heere, en hy is dankbaar dat God God is, hy is dankbaar dat God onveranderlik is, dat daar die dankbaarheid deurkom, my broer, dit vestig die hoop in jou. It aligns the hope that is in you.
dat het gepraat kan word. Dan kom ons by die 4:1. Jy hoor het, jy onderwerp daaraan, jy oordink sy woord, jy dink aan die regte goed, jy kies die regte goed om te dink, en dan praat dit. Dood en lewe is in die mag van die tong, nie in die mag van die denken het, nie in die mag van die begeertes wat ek sou wou doen, nie in die mag van het in my hart, dink ek, dit sal great wees om dit te doen nie. Nie net in die mag van die kees nie, maar in die mag van dit wat ek praat. Want hierdie skip kan kies. Ek kan sê, met hierdie skip, ek kies dat ons nou soen toe gaan. Maar Jakobus sê, waar is die roer, wat al die dinge moet roer? Nie roer nie. Die roer wat die skip sal roer. Hierdie tong. Hy het so mag, hy het 'n direkte koneksie met die hel. En hy het 'n direkte koneksie met die hemel. Skrif sê in Jakobus 3, ne, hy word uit die hel uit aangesteek, hierdie tong. So as ons begin op die plek, en die Heere moet my help, die Heere moet julle help, waar ek net kan sê wat ek wil, ish, die skip, hy gaan vir die rotse, want die vijand weet waarnaartoe hy jou gaan stuur. Maar praat die hoop wat in jou is. Praat dit wat jy glo. Dis nie net hier binnen nie. Dis nie net hier binnen nie. Dood en lewe, Spreuke 18 vers 21. Julle het hom. Wag, ek weet julle skryf hom. Oh, sorry, julle het ken hom klaar. Spreuke 18 vers 21. Dood en lewe is in die mag van die tong. Die wat het gebruik sal die vrug daarvan eet. Vrug daarvan eet. Hoe gereeld kan ek die woord ook praat? Moenie dweep nie. Moenie supergeestelik wees nie. Moenie mekaar slag met die skrif nie. Nee. Maar maak seker dat dit vir jou kosbaar is. Dat dit op jou mond is, omdat dit vir jou kosbaar is. Dat jy is lief vir die woord. Lief vir die woord. Die wat die uitdaging opnuut wil vat, Psalm 119. Daar is oor die 52 dinge. Nou, sommer een vir elke week van die jaar. Wat jy moet doen met die woord. 52 verskillende goed wat jy moet doen met die woord van God. Gaan kyk bietjie daarna. Dis nie net, ek moet het lees en glo nie. Vat die rykdom van die woord en raak verlief op die woord. Kom ons sê, ek kies om lief te word vir die woord. O, oh, my broer, my sis, daar Josef was lief vir die woord wat in hom geleef het. Daar, in die tronk. Hallo? En omdat die woord klaar in hom was, kon hy in die paleis instap. En het die paleis nie een stem geword van sukses nie. Het Godse voorsiening, het jou sukses nie een stem gekry, bo Godse stem nie. O, oh, want daar is een stem. Daar is een stem, wat elke keer Israel weggevat het van die Heere, wat elke keer hulle hart weggevat het van God, die plek van een vrede wat nie eerstens noodwendig Godse vrede is nie, maar dat ek gaan sit in die sukses, in plaas van seker maak dat sukses is my dienskneg vir dit wat God wil doen. Heere, wat wil jy met hierdie sukses maak? Wat moet ek met hierdie sukses maak? Filippus, suksesvol, dit is een groot herleving. En dit is net kracht, dit is genesings, dit is dit, is dat. Filippus, hierdie man dat net een van die 7 is wat vir die oud tannies moes wats. Daar is so in handelinge, ne? Hier gaat hy, maar kyk wat doen die Heere, man. Die mens het hom net vertrouw. Wie was al daar gewees? Ja. Hulle gee my net hierdie job, hulle vertrou my net met die ou tannies. En kyk nou, kyk, ek toe toe kyk nou wat die Here gedoen. Nou gaan hulle seker my gawe erkenning vir my rein te gee. En die Filippus doen wat in sy hart is voor God. Maar net daar op daai punt, sê Heilige Gees, los hierdie sukses. En gaan op 'n eensame pad. En gaan maak seker dat die evangelie in Afrika kom. Voordat die wit man later dit na Afrika toe sal vat, het God het bonatuurlik daar aan die begin van handelinge deur Filippus Afrika toe gevat. Hallo? Maar het was kardinaal
vir die continent. Dat hy moes verstaan dat die stem van die sukses moes nie harder wees as die stem van God wat vir hom sê, gaan op 'n eensame pad. Hoe in die lewe nou? Dis die mees onlogiste om nou in die midde van dit wat die golf van herlewing, die golf van genesings, die golf van sukses wat hierso nou ek besig is mee. En God sê, gaan op 'n eensame pad. Hallo. Mag die stem van God altyd die kostbaarste vir jou wees, my broer, my sis. Groter as die stem van sukses. Ja, so in daardie plek. Egipte, jou slaaf, wat vir jou sal voorsien, omdat jy wysheid het, of die slavernij. Beskerm jouself met wysheid, Godse wysheid, sodat Godse voorsiening nie die vloek word in jou lewe. Sodat Godse Egipte, wat God nie die duiwel, wat God Egipte vir jou gee. God Egipte vir jou gee, om aan jou te voorsien, die beste. God die wêreld na jou toe bring. God die geleentheid in die wêreld na jou toe bring. Dat jy God, aan God dankbaar is vir daardie geleentheid, maar nie sal toelaat dat die sukses van dit hoor is as die stem van God. Jou hoop is nie in daai sukses nie. Te veel wil ons net dink hoop is sodat dinge verander. Nee, hoop is in 'n persoon. Jy het 'n verhouding met hoop. Hoop lewe in jou, hoop praat met jou, daagliks moet jy met hoop praat en hoop met jou praat, sy naam is Jesus, dan is jy veilig in die midde van sukses, nie net veilig in die tronk, dat jy hopeloos voel nie, maar dan veral, word die paleis nie jou vloek nie, en verplaas jy dit met die paleis, dan kom ons by die woestyn, die twee woordjies, Sukses in Egypte is of slavernij of jou slaaf. Woestijn is jou verwoesting of, ja, dit is nou net te wille van die les, ne? Verwoesting of verwerking. Daar moet hierdie volk verwerk. Wat het gebeur? Wie is nou God? Wie is die God wat sê, ek is sy, hy het op arendsvlerke my na hom toe gebring, ek is sy kostbare besitting, ek is 'n koninkryk van priesters. Wat beteken, hoe verwerk ek die verlede? Hoe bly ek nie 'n slaaf van Egipte? Maar as Egipte in my praat, in my praat, in my praat, al sien ek die wonders, al sien ek elke dag die voorsiening van God, al sien ek die beskerming met die wolkkolom, met die vuurkolom, met die kwartels, met die manne, al sien ek het elke dag, al sien ek het dat as jy na die slang gekyk word, kom die geneesing. Ek weet nie of het ping, was nie, toe sy genees nie, maar ek sien die wonders van God. Maar toe die stem van Egipte nie uit is, toe jy so op die punt van jou grootste deurbraak vir Kana, praat die stem van Egipte en sê, en allemaal sê, ons vaier om, ons maak hulle dood en ons gaan terug na Egipte toe. Ons maak die verantwoordelike keuse vir ons kinders. Ons gaan nie toelaat dat ons kinders sterf in Kana nie, ons is verantwoordelike ouers. Nee, ek en jy is ons verantwoordelike ouers. My broer, my sis, jy is 'n verantwoordelike ouer wat jou kind saamvat, die mense vir wie jy bid. Jou fysische kinders, geestelike kinders, mense wat saam met jou op pad stap. As jy 'n verantwoordelike persoon wat hulle kan lei, as jy jou vul, met die hoop, Jesus Christus. Andersens, wat gaan jy doen? Kom ons maak daai twee dood, kom ons maak die stem stil, wat sê, sekerlik God sal vir ons het gee. Daai stem van hoop, waar sien ons om? In Caleb, ons sien om in Josia, ons maak daai stem dood, en ons vaier hierdie Moses wat nie teen hulle staan nie. En ons gaan terug na Egipte toe. En soveel geleenthede, my broer, my sis, het God ook vir jou môre en oormôre en volgende week. Ek weet van geleenthede wat ek omgedraai daar by die Jordaan. En waar God maar moes voorbegin met sekere facette in my lewe, wat ek daar omgedraai het. Want ek het my nie in die proses gevul met Gods woord, dat ek hoor wat God en ek onthou, dis hoekom ons moet praat met mekaar, die Jode het soveel, en al die duisende jare gepraat met mekaar, ouers moet praat met die kinders en die kleinkinders, praat, nie net preek of, maar praat van die wonders van God,
praat wat God gedoen het. Hulle moet kan sien, jy is opgewonde daaroor. Hulle moet kan sien, jy het 'n verwondering daaroor. Jy het nie net energie wanneer daar 'n fight is nie, maar daar is soos 'n energie wat in jou opstaan as jy praat oor God en wie hy is en wat hy doen. Julle is nog hier. Die woord maak nie net rustig en aan die slaap nie. Ne? Hoor en onderwerp. Nee, nie daai een en onwendig nie. Maar hy is stil bly. Wanneer ek en jy sit, dan hoor hom, dan oefen ons dit ook. Wanneer ons op by mekaar kom, wanneer ons in dieselfde by mekaar kom, wanneer jy die woord lees, dan oefen jy om daai ander gedagtes stil te maak. Ek kies om dit te hoor. Ek kies om nie ander gedagtes te hoor. Ek weet nie of dit met julle al gebeur het nie, met my baie gebeur. Tydens 'n preek, hoop nie ek maai wat ek gesaai het nie. Tydens 'n preek en Dr. Jonathan, hy kan hier en af, hy kan 2 ure aangaan, hy kan verby 2 ure gaan selfs. Maar om die gedagtes gevangen te neem, dat my gedagtes focus, wat hoor ek? Hoor ek al hierdie ander goedjies ook die hele tyd? Of ek kies om te hoor, wat wil God vir my sê wanneer hy praat? Weet jy, en wanneer, baie keer wanneer jy die woord hoor, wanneer iemand preek, soos wat die skrif sê, dit is deel van Godse strategie, is dat ons die woord moet hoor. Dan is daar soveel goed langs dit wat God vir jou wil sê. Baie keer as ek daar so in die konferensie sit, en vir ure, der ure, der ure, wat ons sê, ek wens, ons kan weer gaan. Al daai duisende ure, en dan tussen en deur, wat jy wakker is in die woord, sê God vir jou, kyk na dit. Verander dit. Maar nie die volgende strategie nie, maar ek moet gaan strategie kry oor hierdie ding in my lewe. Ek moet hierdie ding vir daai jou actually gaan gee as 'n woord van bemoediging. Ek moet hierdie goed na kyk rondom daardie besigheidsding wat ons wil doen. Hallo? As jy wakker is onder die woord, my broer en my sis, dis die oomblik wanneer jy strategies met God in die praktyk ook moet sit. Jy moet hoor wat aangaan. Jy moet hoor wat gesê word. Maar in daai konteks moet jy hoor wat God vir jou sê oor 'n klomp goed in die lig van wat nou gesê word. Hierso word 'n skrif gelees en in die lig van daai skrif besef jy ek moet dit toepas in 'n verhouding met die baas. En ek moet môre gaan sorry sê en ek moet vir hom bemoedig. 3 dinge neergeskryf terwyl ons net 'n versie gelees het wat jy nou al 100 keer in jou lewe gehoor het. Maar die een wat gehoor het omdat die hoop in hom lewe. En omdat hy wakker is oor die hoop wat in hom is, het strategie gevind, terwyl hy 1 versie gelees is. Dis wanneer jy wakker is saam met God, wanneer jy die woord hoor, en onderwerp. Nie aan waar ook al jy jou kies om jou gedagtes te gooi nie. Ek en jy leer om nie te onderwerp aan God se woord nie. Deur wat te doen? Deur die woord te hoor, en toe te laat dat my gedagtes kan gaan waar hy wil. Leer ek myself, en het ek nou mooi geoefen, nie een van julle nie, maar ander mense in die verlede, mooi geoefen vir 40 minute, hoe om nie te onderwerp aan God se woord, hoe om nie sy woord hoor, hoe om nie my gedagtes gevange te neem, en stil te kan wees, stil word hier binne, stil word hier, sodat ek sy woord kan vat, sodat ek dit kan oordink, as ek hier uitloop en ek weet nie, net was te veel gewees, ek kan het nie onthou nie. Goeie grapie vir die duivel. Vader maar, wanneer ons die preek weer opsit, en gaan luister maar bykie weer dan. Ach, dit was baie so met Dr. Jonathan so goed, as jy so vir 3 weke, of 2 weke, 10 ure se lering oor elke dag, of 8 ure se lering oor elke dag. Maar skryf neer, wees praktykgerig saam met God. God is 'n praktiese God. Wanneer jy in sy woord klim, wil God prakties met jou praat, in die lig van die woord. Met die woord gooi jy fondasie. Maar as jy daar kan instap, nie net met 'n fondasie, jy weet nie wat die ding is jy met hierdie fondasie moet doen nie. Dit was nie vir jou prakties. Jy is veronderstel om in die lig van die fondasie by God dadelik te sit en bouplanne te kry, argitekplanne. Hallo, idees. Wat wil jy doen op daardie fondasie? Hoekom gee God daai fondasie vandag? Vir sekere praktiese goed wat jy moet toepas. Amen. As jy nog hier, asseblief.
So die woestijn sal die verwoesting wees. Die woestijn sal die verwoesting wees, as ek net kyk na dit, en volgens die feite, die omstandighede, en gaan, maar my broer, my sis, die woestijn, of het nou een week is, in jou leven, met die situasie, of het vir 'n paar jaar is, goed moet verwerk word, jy moet God se woord reg interpreteer, daar moet 'n verwerking wees van die woord, so dat ek in die praktyk weet, hoe om rondom hierdie goed te gaan, hoe om die vijand te laat meedeel, hoe om oor die Jordaan te trek, en weer eens, oor die Jordaan gaan, sonder die woord, is verby met jou, maar Joshua en Caleb, trek oor die Jordaan, met 'n woord, klaar, een woord wat klaar hier binnen lewe. En omdat die woord, die oorwinningswoord, die woord van hoop klaar hier binnen was, was die reëse hulle kos. Want die oorwinning het hier gekom. Dit was nie een oorwinning oor een reëse daar nie. Hulle hoef nooit die reëse te geveg het nie. Hulle hoef nog nooit, hoef hulle hierdie goe eerstens sommer net geveg het en die mure afgebreek het nie. Omdat die hoop gelewe het, kon hulle nie die strategie volg. Maar die hoop het in hulle geleef, voordat hulle oor die Jordaan getrek het. Kanaan moet nie vir jou hoop gee nie, my broer, my sis, jou deurbrake moet nie vir jou hoop gee nie. Maar God moet vir jou hoop gee, en God is jaloers te God. Hy is jaloers dat jy en hy daar moet hoop leef, omdat daar een jy is en een hy is. En omdat hy en jy saam is, en daar is saam is, tussen hy en jy, daarom moet daar hoop wees, en God is jaloers, dat het so moet wees. Dit beteken nie, hy spijtvol, met alle respect gegee, dat hy nou nie vir jou kan gaan, jou destiny gaan oopmaak, omdat jy jou hoop in Kanaan gaan sit nie. Nee, maar vind jouself asseblief, in hom, gaan bedink die regte dinge. Amen. Verwerking, hoe moet ek die dinge verwerk, en dis wat ons verlede week gesê het, eerste behoefte is, van God is, hulle moet die dinge reg interpreteer, hulle moet die dinge reg verwerk, wat met 430 jaar met hulle gebeur het, 430 jaar, hier vat God hulle uit, en kom ons verwerk die dinge reg, eerstens moet julle weet, ek het julle na my gebring, so ons gaan die pad stap, ek het julle uit Kanaan gevat en op Arendsvlekke na my gebring, Exodus 19, nee. Heilige priesterdom, 10 beginsels, nie die vloek nie, sien die hart van God in die wet, kom ons kyk na die interpretatie van dinge, ons moet die dinge reg verwerk, hier binnen, wat met jou gebeur, maak jy seker, jy het God, Heilige Gees wat vir jou sê, hoe moet jy die dinge verwerk, wanneer dit fantastisch gaan, en wanneer dit vrot gaan, of het nou vrot of fantastisch gaan, soek God se verwerking van dit, want woestijn moet nie jou verwoesting wees nie, maar toe hulle dit nie kon reg interpreteer nie, toe verklaar hulle, by die laaste een, Kanaan, Kanaan is jou krisis, of Kanaan is jou kameraad, Kanaan word die krisis in hulle lewe, so dat hulle, toe hulle by Kanaan staan, een krisis sien, en sê ons gaan Egypte toe. As jy nie die dinge begin reg interpreteer nie, hoeveel Kanaans wil God al vir jou gegee het? Wat jy gedink het is een krisis. Waar jy nie God gehoor het wat afgekom het en met jou wil praat en sê, ek wou hierdie land vir julle gee, ek wou dit en dit en dit doen, maar omdat julle so en so en so gemaakt het, soos wat julle gepraat het, daai laaste ene van hoop, soos wat julle gepraat het, so sal dit gebeur, dood en lewe in die mag van die tong. My broer, my sê, soos wat jy praat oor jou toekoms, nie toverstaf jy nie, in die lig van die woord, so sal het wees. Praat saam met God. Jy praat nou saam met die ander ou. Wie het al daai ding gesien, ne? Jy is een ou, maar hy praat galbitter. En jy kom achter, jy praat hierdie ou nou, net soos hy. Hy praat nou saam met hom. Jy waarskynlik begin daai ouens saam praat met daai ouens. Jy het dit al beleef, nee? Mag dit so oor jou lewe wees.
Ek kan hoor, die man praat saam met God. Hy praat wat God praat. Hy praat wat God praat. Mag dit so wees. Mag dit so wees in Jesus naam. Kanaan is jou krisis. Die krisis in jou roeping. Of Kanaan, wil ek sê, is die kameraad. Die kameraad in jou roeping. Kanaan, kom ons sê, Kanaan, die krisis. Kanaan, die kameraad. So ek gaan Kanaan in. En as ek Kanaan ingaan, dit is my erfdeel, maar I must take possession of it. Ek moet dit in besit neem. En in die besit neem beteken, dit moet vir my werk weer eens op die regte manier. Want Kanaan het God het 'n roeping in Kanaan. God het nie net 'n ding van, beerf Kanaan en gaan sit. You've arrived. Want al die voorsiening is nou daar. Ek het nou genoeg, ek kan nou maar aftree op 40, want daar is genoeg vir die kinders, daar is genoeg vir die kleinkinders. Wat moet ek met al hierdie miljoene maak? Weet nie hoeveel was al daar nie. Alright, maar in elk geval, wat ek met dit wil sê, my broer, my sis, die sleg sal wees, as jy in Kanaan kom, en Kanaan nie 'n kameraad word, vir jou roeping nie, maar as jy in Kanaan is, I've arrived. Successful, die ding is daar, die dinge is daar, die omstandighede is daar, die melk is daar, die heuning is daar, die vyande vlug, elkeen kry sy deel, en wat nou? En wat nou? En wat nou? Ja, mag die Heere jou beskerm, mag die Heere my beskerm. Dit kan nie jou krisis word. En toe hulle na die krisis kyk, toe wil hulle omdraai, Egypte toe. Omdraai Egypte toe. Maar as die woord in jou leef, as die woord van hoop in jou leef, as 'n onwankelbare hoop in jou, dan sal jy by daai Jordaan kom, en nie die krisis sien nie. Jy sal 'n kameraad sien wat jou gaan help, om jou destinie te vervul. Die melk en heuning, die land wat jy in besit moet neem, sodat wat, jy in daardie land, hier op aarde, dit wat God vir jou gee, sodat jy in daardie vel, jy is suksesvol in onderwijs, jy is suksesvol in hierdie besigheid, jy is nou 'n CEO van hierdie verskriklike besigheid, sodat jy in daardie land wat jy in besit neem kan staan en sê, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, dat jy sy koninkryk vestig in daardie land, koninkryk in Kanaan, koninkryk in Kanaan, met Kanaan stap ek, en ek stap saam met Kanaan, maar vir wat, dat die koninkryk moet gevestig word in Kanaan, nie net vir ek om Kanaan te geniet nie, maar jy gaan nie weet, ek gaan nie weet wat om met Kanaan te doen, behalwe dat ons harte gaan wegdraai van God af. Nie ons keuse nie, dis Kanaan se keuse, omdat ek nie weet wat om met Kanaan aan te vang nie. God wil jou vertrou met Kanaan, my broer, my sis, maar dat in Kanaan jy sy koninkryk sal vestig. En nie eerstens net jouself sal vestig, maar dat jy sy koninkryk sal vestig. Amen. Ek sluit dan daarmee af. So hoop is, jy hoor, en jy besluit, jy hoor die woord. Jy onderwerp, dit beteken jy raak stil, die ander stemme moet soos. Ek onderwerp net aan wat God sê. Ek vat dit as kostbaar, ek oordink dit. Psalm 1, ne? Wandel in die raad van die raadsman, Heilige Gees, staan in die weg, Jesus sit in die, in the seat, with Christ in heavenly places, en sy oordink sy woord, dag en nacht, allemaal sê dag en nacht, daai ou, wat die woord oordink, alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit, sukses vloei uit hom, sukses vloei uit hom, sukses is nie sy identiteit nie, maar sukses vloei uit hom, want sy identiteit is in die woord, want hy oordink nie sy sukses en hoe hy die sukses gaan behaal eerstens nie, hy oordink die woord dag en nacht. En daarom wat sy hand aanraak, sal suksesvol wees, volgens Godse definisie van sukses. Kanaan jou krisis, of Kanaan jou kameraad, vir die roeping wat God vir jou het, hoor die woord, onderwerp aan die woord, oordink die woord, en aan die einde van die dag, praat die woord, my broer, my sis, eer hom, met die mond belei julle, sê Romeine 10, met die mond belei ons tot redding, en die hart glo ons tot gerechtigheid, gerechtigheid,
jou posisie voor God, met die hart, ek bring my hart, deur my geloof, bring ek my hart en my lewe in die regte posisie, met die hart glo ons tot gerechtigheid, die reg wat ek het, om in die teenwoordigheid van God te staan, in oorwinning, in sy teenwoordigheid, met die hart glo ek, en het gee my een posisie voor God, en een posisie voor die vijand, een posisie op aarde, en met die mond, wil hy tot redding, en ek sien die hoop, wat vervul word in my leven, met dit wat ek praat. Heere God, U is een fantastische God. En ons kom terug op niet na U toe. Heere, en ek bid dat U vir elke boete, elke sissie in hierdie plek, waar U vir ons baie keer Egypte sal gee as 'n voorsiening, Egypte sal gee as 'n slaaf vir 'n direkte voorsiening in ons levens. Dankie daarvoor, Vader, maar vergewe ons, Heere, waar ons baie keer sommer net gaan rustig terugsit het in dit, en dat het eindelijk ons begin vastvang het, een voorsiening en een sukses, wat net in Egypte moes wees, wat net een fase moes wees. Help ons Heilige Geest, praat met elke man, vrou in hierdie plek, om te weet wanneer om uit te beweeg uit Egypte, na Kanaan wat U vir ons het. Ek bid dat ons in die woestijn, en elke boetie en sissie wat die woestijn situaties gaan, in verskillende areas van hulle levens, Heere, nie net hulle as 'n persoon nie, maar dalk 2 of 3 areas in hulle lewe, wat hulle die droogheid beleef, wat hulle die woestijn beleef, Heere. Heilige Geest wys vir hulle, hoe om dit te verwerk, hoe om dit te interpreteer, so dat die woestijn area nie een verwoesting word in hulle nie, Heere. So dat Heere God, ach Heere, het een droom vir elkeen van ons, en daarom daar die kanon, ons waai dat het een krisis sal word in ons roeping. Leer ons so een leven van wysheid dat Kanaan een kameraad sal wees van ons roeping, Heere. Dat in die sukses wat U vir ons gee, in die voorsiening, in die in besit neem van soveel dinge wat waar U ons wil stuur, dat U koninkryk sal kom in daar die Kanaan. En dat die Kanaan wat U my gee, Heere, een dienskneg sal wees, so dat U koninkryk sal kom. U wil sal geskied in my Kanaan, soos wat het in die hemel is. Dankie daarvoor, Vader, in Jesus naam alleen. Amen.